Hallo maatjies. Dit is weer Odos tyd. Vandag doen ons Odos 2 les 10. Haal uit julle boekie. Kry julle kaartjies. Kom ons soek vir kaartjie nommer 10. Oh, hier is my kaartjie, sommer heel bo. En Odos 10 is die storm. Maatjies, as julle kyk op daai kaartjie Sien ek is so groot storm en hierdie mense dit lyk vir my soos die disippels is op 'n boot. Kan jy sien hoe bang is daai persone hou hulle so vas aan daai paal. Maar kyk gou wat is baie interessant van hierdie prentjie. Kyk hier onder ek sien Jesus lê en slaap. Hy's glad nie bekommerd oor hierdie storm nie. Maats, nou kom ons maak oop. Kry gou Julle kaart uit. Ek gaan gou hier 'n bietjie oopvou. Kom ons volg Jesus se voetspore. OK. Vat julle vinger. Nommer 1. Jesus is gebore in Bethlehem. 2. Hy het groot geword in Nazareth. 3. Hy's gedoop in die Jordaan. 4. Hy's versoek in die woestyn. 5. Dit is sewe van Galilea, hy het hy se disippels gekies, ses hy eerste wonderwerk, water en wyn, sewe het hy by Kudemes hier in Jeruselem um besoek, ag het hy die vrou by die put, die Samaritaanse vrou, nege 'n lamde man genees en 10 oh, 10 is hier by die see van Galilea en ons sien daai boot met die storm. Oké, okay, maat, draai om julle kaart en kom ons soek Jesus se wonderwerk. Kom ons kyk, waar o, hier is die storm op die see. Merk hom af, Jesus se wonderwerk, die storm op die see. Nou draai so om, hou julle kaart so oop en dan kyk julle vandag se storie is op die see van Galilea. Okay, maak oop julle boekies, kom ons gaan na les 10. Jesus maak die storm stil. Die see van Galilea is omtrent 18 km lank en 9 km breed. En onthou tannie, het jy in die begin vir julle verduidelik, alhoewel as dit die see van Galilea, is dit eintlik nie 'n see nie. Dis 'n meer, dis amper soos 'n dam. Hier sien ons is die Groot Middellandse See en uit die see van Galilea gaan die Jordaanrivier af tot by die doë see. Maar dit was nogal so groot meer, nê. Nee. Sterk winde kom skielik in hierdie streek op en veroorsak geweldige storms oor die meer. Gewoonlik is hierdie winde op hulle ergste teen skemer aand. Daar was op 'n dag so baie mense wat na Jesus kom luister het by die see van Galilea dat hy in 'n bootjie geklim het, net om effens van die gedrom van die mense weg te kom. Die mense het al langs die strand gesit en Jesus het van uit die skuit gepraat. Toe dit begin skemer word, het Jesus se disippels voorgestel dat hulle vir die nag na die oorkant van die meer gaan. Die meeste mense het op die strand agtergebly, maar daar was wel party wat met bootjies agter Jesus aan is. Jesus was baie moeg omdat hy die vorige nag niks geslaap het nie. En hy het agter in die skuit op 'n kussing gaan lê en aan die slaap geraak. Toe bars daar 'n woeste storm los op die see. Die disippels het gevoel hulle is in lewensgevaar. Die golwe was so hoog dat dit tot binne in die boot geslaan het. Kan julle kyk daar op die prentjie, maats? Kyk daai golwe. Kyk hoe bang is daai disippel. Hulle maak toe vir Jesus wakker en sê Hierdie eenie omdat ons besig is om te sink nie. Jesus staan toe op en praat streng met die wind en die golwe. Die wind het dadelik gaan lê en daar was 'n doodse stilte op die meer. "Waarom was julle so bang? Vertrou julle my nie?" het Jesus gevra. Die emosies van die mense rondom Jesus het gewissel tussen onsag Verwondering, verbasing, verskrikking. Helaat vir mekaar gevra. Wie is hierdie man werklik? Hy kan nie net 'n gewone mens wees nie. Selfs die wind en die see luister na hom. Almal het sommer klein gevoel in Jesus se tenwoordigheid. Ons as mense kan net verwonderd staan oor God se mag selfs oor die natuur. Ja, maatjies, Jesus wys vir sy disippels dat hy beheer het tot oor die storms, tot oor die natuur. Wie van julle was hulle in 'n boot en daar nou was 'n storm, of wie was al in jou huis en daar's nou 'n storm en donder weer. Jy raak jy soms so bang, ag, dan klim jy by mamma en pappa in die bed. Nou kan jy net dink hoe hulle die dissiples gevoel het hier's hulle op 'n klein ou bootjie in die see met 'n groot storm en hele Jesus in slaap. En Jesus kom en wys vir hulle hy's in beheer van die storms. Nou maatjies, baiekeers is daar storms in ons harte ook, né? Nee? Storms in ons lewens. Ons is bekommerd oor 'n toets wat ons skryf, ons is bekommerd oor iemand wat siek is. Ons is bekommerd dalk oor sport of 'n wedstryd wat ons moet gaan speel en dit voel vir ons en vir somme in 'n storm is. Maar Jesus wil al daai bekommernisse in jou hart wegvat. Hy beloof vir jou hy's by jou. Hy sal jou nie los nie. Jy kan net op hom vertrou. En dit moet ons in hierdie week en die res van ons lewens onthou en ook doen. Ons is bekommerd raak, dan sê jy ons nee. Die Here is in beheer. Nou hierdie storie lees ons in Markus 4. Nou kom ons gaan gaan na ons Bybel toe. Ons gaan na die Nuwe Testament toe. Matteus, Markus, Lukas, Johannes. Nou hierdie spesifieke storie gaan ons in Markus gaan lees. Markus 4 vers 39. Toe staan hy op. Bestraf die wind en sê vir die see: Hou op, bedaar. Die wind het gaan lê en daar het groot stilte gekom. Ja, die Here wil die storms in jou lewe ook stil maak. Jy moet hom net toelaat en jy moet hom vra. Nou hierdie week kan jy hulle gaan oh, en hierdie prent, hierdie stormagtige prent gaan inkleer en Jesus wat lê en slaap en dan kan jy hulle ook gaan na ons webtuiste onder aktiwiteite odos 2 Les 10 en daar wyss is vir julle hoe om 'n bootjie te vou. Daarna gaan vou julle daai bootjie, sit dit langs jou bed en as jy bekommerd raak oor die lewe, oor goeters wat gebeur, dan bid jy tot die Here. Jy sê vir hom: "Dankie Here dat ek kan weet U is by my. Dat U sal my bekommernisse wegvat." En onthou, as jy hulle op ons app gaan, kan jy die vragies gaan doen oor hierdie week se storie. En maatjies, julle moenie vergeet nie. Op die app moet julle gaan na 360 grade video's oom Fred was in Israel op die see van Galilea terwyl dit so effe stormrig was. So gaan kyk bietjie hoe lyk dit, die see van Galilea. Hy wys ook vir julle Hoe 'n regte boot gelyk het van daai tyd. Hulle het so paar jaar terug een van daai bootjies ontdek en daai boot is 2000 jaar oud. En hulle het hom in 'n museum gesit. Gaan kyk bietjie hoe Fred wys mooi vir julle hoe dit lyk. Kyk, kom ons maak hier oop my boekie net regvou, vat julle kaartjie. Dan kom ons beraad dit hierso, kaartjie nommer 10. Jesus maak die storm stil en hy wat die storms in ons lewe ook stil maak. Kom ons maak toe, ons vou ons kaart op en kom ons bid saam. Ag Here Jesus, in hierdie oggend wil ek vir u kom baie dankie sê dat ons kan weet u is altyd by ons. U is in beheer van ons lewens. Ons wil vra dat ons ons bekommerd raak, dat u dit vir ons sal wegvat en dat ons net op u sal vertrou en dat weet dat die koning van alle konings by ons is. Dankie daarvoor, Jesus. Amen. Okay, maatjies, julle moet 'n lekker week hê. Dan sien julle volgende week.